Kan jy glo, ons is by die laaste geleentheid van hierdie korte reeks oor Abraham se geloofsreis. Ek en jy het stilgestaan waar ons gesê het, dis 'n reis sonder 'n routekaart. So ons weet nie waar ons vanaand gaan uitkom nie. Ons het ook saam gekyk na die feit dat God dialoog voer en dat ons die voorreg het om deur die Heilige Gees dialoog met God te doen, dwars deur ons hele lewe. Ja, hy is in ons deur die Heilige Gees, Jesus is in ons, en ons kan dialoog doen, ons kan bou aan die oplossing, ons kan bou aan die gesprek, al weet ons nie eers waar dit gaan eindig nie. En ek hoop jy het in hierdie tyd ook gegroei in jou gesprek, en jou dialoog met die Here. En dan het ons die vorige keer gesien hoe dat God op die kritiese oomblik kom en selfs fisies sy beloftes bevestig. Ai, en hy het dit so goed reg gekry in Jesus Christus. Jesus, die enigste ware verlosser, wat vir ons sterf, die dood oorwin en opstaan uit die dood, sodat ek en jy kan lewe. Wat 'n voorreg is dit. En nou kom ons by die laaste geleentheid en ek wil bietjie stil staan by die feit dat God voorsien, dat God verlossing voorsien. Ek wil begin met die stelling dat geloof nie goedkoop is. Dit is vir my so hartseer as ek kyk na mense se ingesteldheid en ek sien amper 'n vertrekpunt, dat hulle dink, ach, ek gee my hart vir Jesus, en dis dit. Maar geloof is nooit ooit goedkoop. Ek wil dit graag vir jou wys uit die story van Genesis 22, waar God aan Abraham die groot opdrag gee, om Isaak te gaan offer. Wow! Vir 25 jaar het Abraham gewag om sy nageslag te sien. En na 25 jaar gee God vir hom Isaak. En Isaak is die vervulling van sy droom. En God veroorsaak dat Ismael weggestuur word, omdat Sara en Hagar aan mekaar vassit, en omdat God sê, ek wil my plan, my verlossing waarmaak, op die manier wat ek wil, nie deur die vermoë van mense nie, nie deur 'n slavin te vat om 'n kind te kry nie, ek wil vir jou die onmoontlike doen, want niks, onthou jy die vorige keer, niks is vir God onmoontlik nie. En nou is Isaak al 'n paar jaar oud, en hier kom God met die opdrag dat Abraham Isaak moet offer. Miskien moet ek en jy dink oor hierdie vraag, wat kos my geloof my? Of, na die offer van Jesus Christus, vra God eintlik nie meer dat ons onsself offer nie. Maar, is ek bereid in my lewe om God altyd eerste te stel? Ten koste van gerief, ten koste van goed waarvan ek hou, ten koste van my droom en my visie, is ek bereid om dit prys te gee om God eerste te hou. Want onthou nou, Abraham het geleef vir Isaak. Kom ek lees vir jou Genesis 22 en ek wil by vers 2 begin. God het vir Abraham gesê, vat jou seun, jou enigste seun, Isaak, wat jy lief het, en ga na die landstreek Moria toe, en offer jou seun as brandoffer, daar op een van die berge wat ek vir jou sal aanwys. Ek dink, dit is nogal net so ligweg om te sê, dat God Abraham toets, dat hy hom op die proef stel. En ek begin al hoe meer besef dat uitdagings wat ek beleef, dat omstandighede wat ek beleef, dat dinge wat verkeerd gaan, dat foute wat ek maak, dat mislukkings wat ek beleef,
eindelijk ook in elke geval een toets is. Hoe gaan ik optreden? Hoe gaan ik andere mensen hanteer? Wat maakt dit aan mijn geloof in God? Ach, en dan wil ik sommer net die verhaal vir jou vertel. En ik zal zo blij wees als je na die tijd Genesis 22 sommer net gaan lees. Maar Abraham is onmiddellijk gehoorzaam. Hij pakt genoeg proviant vir hulle in. Hij vat twee slaven en hij en Isaac gaan. En hulle het offerhout en hulle het een mes en hulle vat vuur saam sodat hulle vuur kan maken. En daar trek hulle na Moria toe. En hier die reis van Abraham en Isaac duur 3 dagen lang. En besef jy wat moest dier Abraham sy gemoed gegaan het? Besef jy hoe lang beleef hy die 3 dagen? Ek persoonlijk denk elke dag was voor hem baie langer als net 24 uur. Want die hele tijd loopt sy seun nie langs hom en hij weet hij moet sy seun gaan offer. En toch blijft hij reis, toch gaan hij voor en toe naar Moria toe. En dat is voor mij hartseer, ons lees niet die emoties, nee, ek moet half verbeel om die emoties tussen pa en seun te visualiseren. Maar je kan denken wat gaan dier Abraham sy gemoed. En dan, wanneer hulle die berg uit die verte uitzien, los Abraham die 2 slaven bij die donkie, en hij en Isaac vat die offermateriaal, die mes, die vuur draai, en Isaac draai die offer uit, en daar beweeg hulle teen die berg op. Want hierdie offer is een ding tussen Abraham en God. Ja, dat sluit Isaac volledig in, maar het is Abraham wat die hele tijd moet blij besluit, ik ga my seun offer. En nou stap hulle hier naar die berg toe, en soos een typische jong mens altijd hulle vinger op die waarheid druk, sê Isaac van Abraham, pa, jy draai nou die vuur en die mes en ek draai die hout, waar is die lam wat ons gaan offer? Wat gaan ons offer? En Abraham sê hierdie groot woorde, God sal self sy eie offerlam voorsien. Dit staan hier so in Genesis 22 vers 8. En daai is Abraham sy geloofstaal. God sal self sy offerlam voorsien, my seun. En dis nie net Abraham sy geloof nie. Dis profesie. Want hierdie gedeelte wys vooruit na Jesus wat sou kom. God sal self sy eie offerlam voorsien. As Johannes die Doper daar in Johannes 1 vir Jesus sien, dan sê Johannes vir sy disciples, daar is die lam van God wat die sonde van die wereld sou wegneem. God sal self sy eie offerlam voorsien. En ek en jy kan in die sekerheid reis, op hierdie geloofsreis van ons, hierdie reis sonder 'n routekaart, hierdie reis waar God vir ons wil sê, wees afhankelijk van my, vertrou my, ons kan reis in die vaste wete, God het voorsien. God het sy eie seun gegee, sodat ek en jy kan lewe. Dis 'n ontsettende groot moment. Nou stap pa en seun hier na die berg toe, en hulle kry 'n gelyk plek, redelik hier by die kruin van die berg. Dit is nou maar my verbeelding, maar ek dink bo op die berg is die beste plek vir offer. Dit was ook die gebruik van daai tyd. En nou bou Abraham een altaar van klip daar op die berg. En dan pak hy die hout bo op die klippe. En skielik gryp hy vir Isaac en hy bind hom vas en hy sit hom bo op die hout. En as hy die mes so optel om Isaac te slag, in daai oomblik praat die engel van die Here uit die hemel met Abraham en sê, Abraham, stop, moenie jou seun doodmaak nie.
ik weet nou dat je ernstig is in jouw geloofsreis met mij. En dan gebeurt wat ook in Hagerse geschiedenis so'n beetje gebeurt. Abraham beleef dat God voorzien. God maakt zijn oor op en hij ziet daar als een skaaprom wat in een bos vastzit, die dat zijn horings verstrengel geraakt. En hij maakt voor Isaac los en hij en Isaac grijpt die ram, zet die ram op die altaar en offer hierdie offer aan God. En die deurbraakmoment is wanneer Abraham hierdie berg een naam van God gee. God wat sien, voorsien. Hy noem daai plek God wat voor wat sien, voorsien. Yahweh Jireh, een van die bekende name van God. En daai naam doen God gestand nog dwars deur die mense se geskiedenis. Omdat hy God is. Omdat, soos ons die vorige keer gehoor het, niks vir hom onmoontlik is. Daarom voorsien hy. En nou is ek en jy in hierdie situasie vasgevang. COVID-19, inperking, werksverlies, contactverlies met mense vir wie ons omgee, beperk in baie maniere. Ek en jy kan bid vir Yahweh Jireh, die God wat voorsien om te voorsien. En ons kan aan hierdie naam van God vasthou. Toe Hagar weggedryf is deur Sara, daar in die woestijn, en sy sit vir Ismael neer daar onder die bos, want sy is bang hy gaan dood, en sy gaan sit daar en huil, staan die engel van die Here by haar, en hy wys vir haar put met water. En hy gee vir haar hoop, en hy gee vir haar toekoms, en Hagar noem ook daai plek, Lahai Roei, die Here wat sien, sien my raak. En tussen hierdie twee name van God, God sien my en God voorsien. Tussen hierdie twee name kan ek en jy in elke omstandigheid aan God vashou. Wat een fantastische voorreg, dat God alles doen wat ek en jy nodig het om ons bestemming te bereik. Dat hy ons toerus met die Heilige Geest, dat hy ons sy woord gee, dat Jesus op precies die rechte tyd in die geskiedenis gesterf het, sodat ek en jy kan lewe, sodat ons hom kan ken, sodat ons kan weet, kan glo, kan vashou dat God sal voorsien, en dat God ook vandag vir my sal voorsien. En daarom wil ek eindelijk afsluit met die woorde van Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Ons wat so groot skare geloofsgetuies hier rondom ons het, ons moet ons geloofswetloop, Paulus gebruik die woord wetloop in plaas van reis, ons moet ons geloofswetloop voltooi, ons moet die goeders wat hierdie geloof van ons hinder afgooi, vir al die klein sondekies wat so makkelijk verstrik, en ons met ons oë op Jesus Christus gevestig hou, want hy het die prys vir ons betaal. Hy het ook uitgesien na die herstel van sy heerlikheid, en daarom het hy die kruis in die hele lydingspad gestap, en dit voltooi, sodat ek en jy nooit weer deur God verlaat hoef te wees. Daarom kan ons weet, dis absoluut die moeite werd om vast te hou aan God wat voorsien. God sal sy eie offerlam voorsien. En wanneer dit gebeur, dan noem Abraham die plek
op die berg van die Here word voorzien. Yahweh Jireh, die God wat sien, voorzien. En hierdie God reis saam met ons. Sy Heilige Gees in ons. Daarom kan ek en jy in die oomblik wees, bewus wees van Godse teenwoordigheid. Daarom kan ons best probeer vir vandag, zodat ons nader aan ons skepingsdoel beweeg, zodat ons meer van God kan leren en kan ervaren. Ek hoop dat hierdie reis saam met Abram vir jou iets beteken het. Dit is een reis sonder 'n routekaart. Dit is een reis waar ek en jy dialoog kan voer met God, die hele tyd kan bou aan ons eie persepsie om beter te verstaan en ook van God en deur die Gees insette kan kry, zodat ons verstaan net verhelder word. Ons is op die reis waar God gekom het en sy woord so bevestig dat hy die regverdige is wat niemand onskuldig sal straf. Hy het Jesus die vervloekte in ons plek gemaak, zodat ons kan leven. En weet jy, soos ek in die begin gesê het, al het ons nie 'n kaart nie, ons het 'n reisgenoot, ons kan weet, die een wat in ons leven, is die een wat voorsien. Hou vas aan God. Hou vas aan God, al voel jy nie so nie. Al beleef jy die teenoorgestelde. Al is jou geloof hoe flou, bid tot God wat voorsien dat jy hom kan vasgryp. Dat hy jou in staat sal stel om jou geloofsreis te voltooi. Dankie dat jy die korte reeks saam met my gedoen het. Kom ons sluit af met 'n gebed. Here, baie dankie vir die geloofsvoorbeeld van Abram, vir u persoonlikheid wat deurbreek, Here, in mense se stories, om net te bevestig en te bly bevestig dat u 'n God van liefde is, 'n God van genade is, 'n God wat voorsien, 'n God wat verlos. Dankie dat ons u kan ken. Dankie dat ons saam met u kan wees. Dat ons nêrens alleen is in ons emosie of in ons omstandigheid. Dankie dat u baie groter is as die virustyd. Help ons om te vertrou. Om blindelings te gehoorsaam. Sodat ons u naam groot kan maak. Amen. Mm-hmm.